Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bedien met 'n woord vandag. Nou kind van God, ek wil graag vir jou vra, nê. Nee, voel dit baie keer vir jou asof daar 'n vloek oor jou uitgespreek is, veral as dinge net nie uitwerk nie, as dinge net lyk dit wil net nie regkom nie. Voel dit daar is 'n vloek oor jou? Voel dit dat soos ek gesê het, niks wil net regloop nie. Ek wil vandag vir jou sê, hierdie demone wat hierdie vloek oor jou uitgespreek het, weet net een ding. Hulle ken ook die naam van Jesus Christus. En wanneer ons die naam van Jesus Christus spreek, sidder hulle van angs. En dit kan jy gaan lees in Jakobus 2 vers 19, wat sê dat glo ons daar's net een God. Dis reg, want daar is net een God. Ons glo net in een God. En selfs die bose geeste glo dit ook en hulle sidder van angs. Kind van God, as jy op 'n plek in jou lewe is met God, as jou verhouding met God sterk is, as jou verhouding op 'n vlak is soos wat niemand anders kan beskryf nie, dan kan jy verseker weet, watter vloeke daar ook al teen jou gerig is, watse boosheid ook daar teen jou gespreek is, dit sal sidder van angs. Want dit gaan nie kan staande bly nie, my boetie en sissa. Dit gaan sidder van angs. Wanneer die naam van Jesus Christus gespreek word oor ons situasies, dan hoor die bose dit ook en hulle sidder van angs, want groot is die naam van Jesus Christus, die naam bo alle name. En dis wat ek vandag vir jou wil sê. So vat hierdie dag, vat hierdie week en gaan leef voluit en weet, wat ook al teen jou gerig is, dit gaan niks uitrig nie, want die naam van Jesus Christus word gespreek oor jou lewe en hierdie boosheid gaan sidder van angs in Jesus Christus naam. Amen. Amen. Kom ek bid vir ons. Vader, in die naam van Jesus Christus wil ek dankie sê, dat ons die voorreg het om so 'n groot God te kan dien. Dankie Here dat U krag en U mag geen einde ken nie. Vader, ek spreek vandag oor elke boeta en sissa se lewe, die naam van Jesus, sodat wat daar ook al teen hulle gerig is, watter vloeke daar ook al op hulle rus, dat dit gebreek sal word in die naam van Jesus en dat hierdie demone sal terugval en sidder van angs. Want dit is wat die naam van Jesus Christus doen. Verdryf die duisternis, verdryf die bose, sodat daar kan plek wees vir die lig en plek kan wees vir die Heilige Gees. Dankie Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.